Ons het rede om dankbaar te wees en ek eer die Here vir die voorreg wat ek het om vanmôre hier te kan wees, om nog in die lewe te kan wees. Ek dink ek het dit met Johan gedeel. As ek net kyk hoeveel mense op hierdie huidige oomblik in die middel van die jaar nie meer medies het nie, omdat dit uitgeput is. Hoekom is medies uitgeput? Wie kan vir my sê? Want hulle is sieklik. Hulle moet die hele tyd dokter toe gaan. Hulle het nie meer, daar is nie meer finansies op daai rekening nie. So hy betaal nog vir die res van die jaar 'n mediese fonds wat se fondse uitgeput is, wat hy nie medies kan, hy kan nie 'n dokter sien nie, behalwe as dit uit sy sak uitbetaal. Wat beteken dit vir my? Mense, ek het nog nie eers hierdie jaar by 'n dokter gewees nie. Ek is veronderstel om te gaan vir my jaarlikse toetse. Waar trek ons? Wat wil ek sê? Ek is gesond. Ek kan die Here eer vir my gesondheid en ek dank hom daarvoor en ek gee hom al die lof.